die ding wat my getref het van dat hy 'n profeet en 'n priester was. 'n Profeet is iemand wat die waarheid praat, hard, duidelik, ondubbelsinnig, wat krities sy woord sê. En 'n priester is iemand wat meer versorgend is en sag. En dan voel dit baie keer of mens nie profeet en priester kan wees nie. En Beyers Naudé het daai unieke kombinasie gehad van hy was hierdie vreeslose profeet, maar terselfdertyd ook hierdie verskriklik liefdevolle, versorgende priester. Die eerste keer dat ek hom gesien het, was hier in die 1980s, is net kort nadat sy banning order opgehef is. Toe het hy by 'n plek opgetree in Pretoria, en ek was toe nog 'n student gewees, of ek het besig met nasionale diensblad, en hy het kom optree daar, en die skok vir my, maar 'n positiewe skok was, hy het kom so hoor praat, toch ek, my klink net 'n NG Dominee, en die ou soort NG Dominee, so dat is amper 'n skok, jy het verwag hierdie figuur, wat so vuur en swaal gaan afroep, en hier kom hierdie ou wat so impak maak, hy is 'n lang man gewees, wat die laaste jare natuurlik baie klein geword, gekrimp, in 'n reistool vasgekluister gewees, die laaste 2-3 jaar, maar daai stem, hy het so 'n forse stem gehad, en as hy met jou praat, ook het hy met daai stem gepraat. Ek is net vreeslik bly dat daai tyd toe hy dood is, dat daar erkenning vir hom was, dwars oor die gemeenskap, jy weet nie net by sy ou bondgenote nie, maar ook mense wat vroeër opponente van hom was daar tog 'n erkenning vir wat hy gedoen het, en ek is verskriklik bly dat hy nou met sy 100ste verjaarsdag ook weer erkenning kom, dat hy nie nou 11 jaar later net vergeet is nie, weet, maar dat daar steeds erkenning is, en dat mense steeds verstaan, maar hierdie was 'n belangrike ou wat 'n belangrike rol gespeel het, en wat 'n blywende invloed glo mense het. Kyk, Mandela self het gesê, as nie vir Beyers Naudé was nie, dan sou hy nie gedink het dat dit moontlik is om met Afrikaners 'n pad te loop nie. Dat die feit dat hy vir Beyers Naudé geken het hom laat verstaan, maar mens moet nie die Afrikaners afskryf nie. Hulle kan tot ander oortuiginge kom. Na sy begrafnis het die tannie dit vir my persent gegee, so ek het nou nogal die voorreg dat Beyers Naudé se toga my toga is. My vrou sê altyd, as ek daai toga aantrek, dan weet sy, ek het daai dag ekstra moed nodig, ek gaan iets sê wat dalk mense kwaad gaan maak, dan trek ek Beyers Naudé se toga aan, sodat ek ekstra moed kan kry.